Matteus 18. Hier is so'n vergelyking, net om te sien hoe Vader dinge sien, vers 21. Toe kom Petrus na hom en sê, Messias, hoe dik was al my broer teen my sondig en ek hom vergewe tot 7 maal? Kyk hoe vra hierdie vraag, hy vra soos Jona. Hy sê, hoeveel keer moet ek my broer vergewe? As hy bekeerde gesindheid gehad het, sou hy gesê, Messias, hoeveel keer moet my broer my vergewe? Sien jy hoe om is hy? Hy is om na my toe. Iemand kom my te na. Maar as jy denke dat ek kom dalk iemand te na nie, hoekom het hy nie gevra? Meester, hoe dit was, sal ek die my broer sondig en my vergewe? Hy dink nie is aan my, hy dink anders om, hy dink na my toe. Tot 7 maal? Yeshua antwoord om. Ek sê vir jou, nie tot 7 maal nie, maar tot 70 maal 7 toe. Dit beteken, elke keer. Elke keer. Daarom word die koninkryk van die hemele vergelyk met 'n sekere koning wat met sy diensknegte wou afreken. Die koninkryk van die hemele het 'n geregtigheid, 'n wet waarvolgens hy werk. En hier is hoe dit werk. En toe hy begin afreken, word daar een naam gebring wat 10.000 talente skuldig was. En omdat hy nie kon betaal nie, gee sy heer bevel dat hy verkoop moet word en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het, en dat sy skuld betaal moet word. Toe val die diensknegt neer en buig voor hom neer en sê, Heer, wees maar moedig met my en ek sal alles betaal. Dit is wat die mense in Ninive gedoen het. Hulle het gesê, vergewe, ek kan nie betaal my, dit is te veel, vergewe. En ek sal alles betaal. En die Heer van daardie diensknegt het innig jammer vir hom gevoel en hom losgelaat en my skuld kwyt gestel. Prachtig, nie? Gesê, dit is reg, het jou bekeer, gaan weg. Maar toe daar die diensknecht uitgaan en een van sy mede diensknechte vind wat om 100 penning skuld, het hy hom aan die keel gegryp en gesê, betaal my wat jy my skuld, nie is Jona. My skuld is nie so groot nie, soos daai is, en daai is baie sleg. Hulle moet vergeld word, ek gaan nie sê te kyk wat het gebeur, maar ek het gebeur, ek is Jona. En toe sy mede diensknechte sien wat gebeur het, was hy baie bedroef, en hulle het gegaan en aan hulle heer meegedeel alles wat gebeur het. Daarop roep sy heer om en sê vir hom, jou slechte diensknecht, al daar die skuld het ek jou kwytgestel, omdat jy my gesmeek het, moes jy nie jou mededienstknegte ook barmhartig wees, soos ek ook jou barmhartig gewees het nie. So Jona sê, wees my barmhartig, ek is nie volmaak aan mens, ek het sonde, ek doen ook verkeerde dinge, ek luister ook nie vir iemand wat sê, doen dit nie, dan vlug ek na 'n ander stad toe, maar wees my barmhartig, maar nie vir hulle nie, vergeld hulle, hulle is baie erger as ek, en hulle moet kry wat hulle vers 34, en sy Heer het hom in toorn oorgegee aan die pynigers, tot hy sou betaal alles wat hy skuldig was. So sal ook my hemelse Vader aan julle doen, as julle nie elkeen sy broer van harte, al sy oortredinge, wat ook al, vergewe nie. Ons moet anders, en jy nie tronk beland, daai slegte ou, wat jy wil hee, moet vergeld word. Jy moet jou hart verander, en solank as dit jou begeerte is, is dat fout binnenkant. Jy moet sien, maar ek is net so sondaar soos hy, en net soos ek genade nodig het, het hy genade nodig, ons is die selwe boontjie, ek is nie anders nie, ek is nie beter, ek het genade nodig. Romeine 3 vers 10 sê, soos geskrywe is, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie, ja, ek hoor dit, daar is niemand regverdig nie, selfs nie jy nie, selfs nie ek nie, daar is niemand regverdig nie. 1 Johannes 1 vers 10 sê, as ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons God tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons. So hulle het gesondig, hierdie ouens in Ninive, maar nie ek nie, ek is 'n bietjie beter.